die Okni diereskuiling in Klerksdorp in Noordwes sê hulle sukkel om kop bo water te hou terwyl hulle na al hoe meer diere moet omsien. Die skuiling is in 2010 in Okni gestig, maar is 2 jaar gelede na Klerksdorp verskuif nadat die DBV-tak daar moes sluit. Hulle is een van slegs 2 skuilings wat 'n heenkome bied vir weggooi en rondloper diere in Klerksdorp en omliggende gebiede. Die Okni diereskuiling in Klerksdorp is bang dat hulle binnenkort dieselfde paadjie gaan loop as die DBV-tak, wat moes sluit weens 'n gebrek aan fondse en ondersteuning. Die skuiling sien tans na meer as 120 viervoetiges om, wat kos, 'n skoon en warm slaapplek en veeartsbehandeling nodig het. In Okni was ons net 'n diereskuiling. En dit was, jy weet, dit was, ons het dit beheer. Ons het dit gedoen volgens ons eie wense. Maar vandat ons nou hier is, het ons nou ook die DBV se skitdienste aan die munisipaliteit en plaaslike regering oorgeneem. En dit is waar die probleme kom. Ons is nou baie besiger en ons doen die werk vir die munisipaliteit, maar ons kry nie die vergoeding daarvoor nie. Die skuiling help diere in 'n groot gebied wat Stilfontein, Ventersdorp en selfs dele van die Vrystaat insluit. Hulle maak meestal op skenking staat om die honde en katte te versorg. Mense wat ons ondersteun, elke keer as ons regtig aan die moeilikheid is, kan ons hulle vra en hulle spring in. Ons het nou weer gesien, regtig, ek meen, ons het nie genoeg geld gehad vir salaris en niks nie. Binnen 2 dae het hierdie selfde mense wat ons al so goed ondersteun, die geld opgebring, ons kon salarisse betaal. Maar ons kan dit nie elke keer doen nie. Ons moet weet dat ons, dat is 'n sekere bedrag wat ons inkry, waar ons mee kan werk, ons beplanning kan doen. Hulle is in gesprek met die munisipaliteit oor meer ondersteuning, maar doen ook 'n beroep op mense om hul harte en beursies vir die diere oop te maak. Aanneem is die grootste ding. Natuurlik wil ons hulle laat aanneem. Dis ons groot plan, okay? Ons wil hulle by die huis kry, okay? Maar ongelukkig is dit met die tye, die meeste mense bring hulle honde hier naartoe, hulle kan hulle nie meer bekostig nie. Die skuiling sê selfs klein donasies sal verwelkom word en hulle beplan om vanjaar elke maand 'n fondsinsamelingsgeleentheid te hou. Eugenie Griegen, Enies, Klerksdorp.